Ons is besig met 'n belangrike tydperk in ons land met die verkiesing wat baie naby is. Maar gelukkig het ons 'n inhuise kundige, Dr. Rian Botha, doktorsgraad in politieke wetenskap. So, is jy senuweeagtig oor die verkiesing wat kom? As ons dit vergelyk met die 94 verkiesing en toe ons net begin het met die nuwe demokrasie, is hierdie verkiesing nie so dat mens twyfel gehad het oor hoe dit gaan verloop soos destyds nie. So die verkiesing wat kom, die hele proses, die projekverkiesing, ek dink ons kan allemaal aanvaar dat dit sal goed afloop. Alle inligting dui daarop dat mense rustig gaan stem. Alle inligting dui daarop dat die demokrasie geweldig ontwikkel het in hierdie 30 jaar en dat ons tydig volgens die grondwetse bepalings 'n nasionale verkiesing hou. So ek dink dit is baie belangrik om dit te onthou. Maar as vergelyk met 94, want toe was baie betrokke met navorsing daar by die verkiesing, hoe vergelyk dit nou 30 jaar later met 94? OP, dis 'n hele ander wêreld nie. Die eerste verkiesing was daar baie opgewondenheid geweest, daar was baie onsekerheid geweest, daar was baie spelers wat verwag het dat hulle 'n groot rol gaan speel in die toekoms, en die uitslag het hulle miskien daardie verkiesing teleurgestel. Maar die verkiesing wat ons nou het is anders. Die verkiesing wat ons nou het kom uit 'n gegewe agtergrond waar die ekonomie nie so goed gegroei het soos wat almal verwag het nie. Maar 94 se verkiesing het mense vol verwagting gewees. Dis 'n nuwe grondwet wat geïmplementeer moes word. En mense was opgewonde, maar daar saam daarmee was daar ook baie angs gewees. Ons moet nie vergeet hoeveel mense het blikkies groente in hulle tuine begrawe nie. Party mense wou net uit die land uit voor hierdie verkiesing plaasvind. En baie mense het destyds gedink dit gaan soort van 'n Uhuru-verkiesing wees. Daar gaan wraak geneem word op sekere gemeenskappe wat gelukkig nie plaasgevind het nie. Ja, so is baie anders. En as ons nou kyk na wat is die verwagting van die verkiesing? Ek weet daar's baie peilings wat die mense nie heeltemal op weet waar ons staan nie. Maar wat sal sê is die verwagting vir hierdie verkiesing wat kom? Ek dink daar's verskillende opsplittings van die groot rolspelers gewees, maar kleiner partye is gestig uit 'n hoofrolspeler soos die ANC. Dit gaan definitief 'n invloed hê op die verkiesing en die gevolglike alliansievorming daarna gaan bepaal hoe gaan die regering lyk wat ons vir die volgende 5 jaar moet lei, maar veral vir ons in welvaart bestuur. Hoe gaan die ekonomie lyk hierna? Want ons almal besef dat die ekonomie sal moet groei, want daar moet werkskepping plaasvind. Dit kan nie aangaan soos wat dit nou aangaan nie. So die gevoel dat ANC onder 40% gaan kry, nie heeltemal saam met dit sê. Ja, dit is, ek dink dit is 'n geweldige snit in die uitslae van die verlede as jy so alhoewel die ANC opgesplit het, maar om werklik tot op daai vlakke te gaan, dink net die party het te veel vorige verkiesings geveg om so 'n geweldige daling te ondervind, maar die toekoms gaan leer. Ja, so hulle gaan heel moontlik kleiner alliansievennote en dit sal mense uitspeel interessant in Junie maand hoe dit gaan uitspeel en wat gevorm gaan word. Maar die groot vraag is, hoe gaan dit ons markte beïnvloed? Ja, ek dink ons moet onthou dat die markte soek bestendigheid. Die markte wil weet wat is die beleid sodat hulle daarvolgens kan beplan die privaat sektor. En die markte wil nie 'n onsekerheid hê nie, maar die markte wil ook nie 'n vyandige regering hê wat die privaat sektor as sy vyand sien nie. Ons almal weet, dis die privaat sektor wat die groei sal moet gee in die ekonomie. En die samewerking tussen die nuwe regering en die privaat sektor gaan kardinaal wees om te bepaal hoe gaan hierdie ekonomie van ons groei, of gaan ons nou heeltyd bly by 1% groei, of gaan ons daarom gaan na 3 of 4% sodat daar werkskepping kan plaasvind, veral in die klein maatskappye sektor wat in die ekonomie is. So as die verkiesingsuitslag maar bly soos wat dit tans is, sal dit eintlik bestendigheid gee vir die markte. Solank daar nie iets heeltemal kom wat ons nie verwag het nie, dan sal markte redelik stabiel bly. Die markte sal stabiel bly as die projekverkiesing goed afloop en as die mense dan weet min of meer hoe lyk die regering vorentoe en wat is die ekonomiese beleid. Maar soos ons voorheen genoem het, daar sal definitief pogings aangewend moet word
sodat die ekonomie kan groei. Ja, so wat is die hoop vir na hierdie verkiesing? Ek dink die hoop vir na hierdie verkiesing is dat rolspelers wat gaan deel wees van die regering gaan toenadering tot die private sektor neem en toenadering tot die private sektor gaan belangrik wees om oplossings te bied vir werkloosheid en groei van die ekonomie en handelsbetrekkinge met ekonomieë wat in die buiteland ook groei. Baie dankie Dr. Rian Botha. So ons hoop die verkiesing loop goed af en nadat dat ons iemand 'n regering het wat die private sektor in ag neem en dat ons saam die ekonomie kan laat groei. Dankie.